So hier is nou die UEV 14i. Ons praat sommer van die hybrid. So dis 'n hybrid waantjie tussen 'n karavaan en 'n waantjie. Ons het altyd gesê dat 'n karavaan is 'n ding wat jy binne-in slaap en 'n waantjie is 'n ding wat jy bo-op slaap. Maar hierdie is 'n waantjie wat jy binne-in slaap. Ons gaan gou vinnig vir julle wys. So hy het al die geriewe wat jy op enige UEV karavaan kry: vier plaas stoof, groot wasbak, afdroograk, grocery kas en. Die lekker ding van hierdie waantjie is hy slaan eintlik homself op. Hy werk volledig op lig. Het letterlik net 'n knoppie wat jy druk en hy het al die dak vir jou op in 'n oogwink. Ons stel nou hierdie naweek sy awning ook bekend wat saam met hom werk op die Insta-On. Wat natuurlik die opslaan werk vir jou in 'n paar sekondes gaan opkry. Kom ons loop gou vinnig hoe lyk hy binne. So hierdie waantjie is natuurlik ideaal vir twee mense. Jy gaan sien dit 'n massiewe bed. Dis queen size breedte, 2 meter lank, so dis 'n ekstra lengte queen size bed. Hier's meer as genoeg spasie, so lekker sit area weerskante. Aan die teenoorgestelde kant het hy natuurlik 'n porta-potty ook in. Wasbak binne-in, kaste wat jy van binne en buite kan bykom. So jy hoef nie as jy vergelyk met enige van die ander hybrid tipe waantjies op die mark, hoef jy hom nie op te slaan om te pak nie. Jou klerekaste kan jy buitekant ook bykom om te kan pak. Lekker werkspasie. Dan het jy so dis 'n lekker koffietafeltjie. So dis een van die gemakliker is en as jy natuurlik kyk, soos alle UEV's, soos al ons produkte, kan ek wat lank is regop staan sonder dat ek my kop gaan staan.